Kom ons gee die Here prys. Kom ons gee die Here prys. Yes, Lord. There is no other way. Yes, my God. It's a message on its own. Ek dink ek moet net die seën uitspreek dan gaan jy huis toe. Yes. If you trust in the Lord. Trust in the Lord. Hey, yes. If you want a happy life, here's a happy life, it's in Jesus. Hallelujah. Not the Apostolic Faith Mission. Hallelujah. Not the Pentecostal Protestant Church or the full gospel church. It's in Jesus. Vertrou op die Here. Vertrou hom. Moenie kyk na die omstandighede nie. Moenie kyk na die situasie nie. But when you trust the Almighty God, the King of Kings, Yes. the Lord of Lords. Lords, Yes. hy het die vermoë om jou gelukkig te maak. Hy het die vermoë om jou positief te gee. Hy het jou die vermoë om jou identiteit te gee. You are chosen generation. Yes. You are beautiful sons and daughters. Daughters of the Most High God. Dis wie die Here is. Halleluja. Kom prinses dit. Anders terug sal ek vanmôre soos die Here op my hart lê preek. Soos die Here op my hart, die assistent Lizzie dierbaar is. Iemand die van Lizzie George ken, die is Lizzie. Toe ek by die myn was en my broer sterwe in 1993. En toe soek ek nog ietsiekie. Die maak die sister. Van my die pad weg die by Rachel. En my die sister nog op Olia. Holiestraat. Hy was ek en Rachel sy by mekaar ontmoet. Die files word uitgehaal. Die skoonpa nog. Hier op mekaar. Toen ek die sister daar ontmoet. Prys die naam van die Here. Ek stil toe. Stil toe reg. Aan die einde van die maand is ek met die sister 29 jaar getroud. Oh. Oh ja. Ek het die kroon gegee. Preek die evangelie soos die Here vra. Hallelujah. Baie dankie pastoor. My begroeting vanmôre is in die naam van die Here, in die oorwinningsnaam van die Here. Alle pastore, die vroue, die leierskap, die gemeente, almal wat onder die geklank van die woord van die Here vanmôre sit, u is gegroet. Ek wil u groet in Afrikaans, wil ek sê goeiemôre. In Engels wil ek sê good morning. Yes. In Setswana wil ek sê Tume. In Sipedi wil ek sê Rialocha. Yeah. In Zulu wil ek sê Sangonani. En in Xhosa wil ek sê Molweni. Oh, no. En as ek in Platfontein kom, dan sê ek vir King Jack, Pampa, sê en in Herero, en ek sê Pirili, Nawa. Dis hoe ek die groet in vanmôre. Ons tema weet ons handel oor geloof. Deur gehoor kom geloof. En ek wil die worship team sê dank. He died for me on Calvary. And he washed my sins away. And yes,
It is indeed a beautiful day. Yes. Hallelujah. Jakobus 2 vers 26 sê vir my, 'n liggaam wat nie asemhaal is mors. So is die geloof wat nie tot dade kom nie. Geloof wat nie geactiveer word nie, is ook dood. En sê 2 Korintiërs 9 vers 6 vir my. Wie karig saai, sal karig oes. Maar wie volop saai, die persoon sal ook volop oes. Elkeen moet gee soos hy vir hom of haarself in sy hart voorgenem het. Nie met teensin of uit dwang nie. Want God het 'n blymoedige gewer lief. En God is by magte om ons in alles Hallelujah. in oorvloed te gee. Matteus 25:40 sê, vir sover julle dit vir die geringstes gedoen het, het julle dit aan my gedoen. Galasiërs 6 vers 9 sê, laat ons dan nie moe word om goed te doen nie. Dan kyk ek na karaktertrekke vir my van geloof. Dan sien ek vir my is onsekerheid een van die karaktertrekke. Onsekerheid in die sin dat jy is bang vir die onwetende. Jy weet nie wat vir jou voorlê nie. Jy weet nie wat in stoor is. Onsekerheid bring angs mee. Maar wat vir my nice is en uitstaan is dat deur die onsekerheid plaas jy jou vertroue in die Here en sy beloftes. Yes. Jy moet oorgaan tot aksie om jou geloof te aktiveer. Yes. Jy reageer op wat God sê. Jy moet doen. Byvoorbeeld, as dit die voorbeeld van Abraham en Isak was. Dit was totaal gehoorsaamheid. As jy 'n volunteer in die kerk is, in 'n NGO, in die gemeenskap, by 'n oude huis, by 'n kinderhuis, by mense se huise gaan help, moet dit nie minagtelik vat nie. Moet dit nie sien as niks nie. Yes. Moet dit nie sien as, wat dink die mense van my nie. Maar om mense te help mense wat weerloos is. Mense wat van hulle self niks kan doen. Jy intervene vir die mense, jy intercede en jy intervene vir die mense. Dit is vir my 'n stap van geloof in aksie. Voorbeelde van geloofshelde in die Bybel, as ek maar net so 'n paar kan noem, daar is baie, maar ek het so 'n paar genoem. Petrus. Toe die Here vir Petrus beveel om op die water te loop, het Petrus geloof gehad. En toe die geloof kom, toe staan Petrus op en toe loop hy op die water. En ek meen maar net, dit is so 'n maaltyd. Wie sal dink iemand kan op die water loop? Maar deur geloof, broers en susters, familie, kan jy op die water loop. In 'n onmoontlike situasie, kan jy op die water loop as jy geloof het. Die vrou wat haar laaste penning gegee het, toe almal alles gee, genoeg gee en nog oor het, toe gee die vrou haar laaste. En hy was 'n daad van geloof. Hy wat die skip jou laaste uit en jy sê op vir jouself, en weet jy waarvan van die volgende land kom nie. Ek weet nie waarvan van die volgende meal kom. Ek weet nie waarvan van die volgende brood kom. Maar jy vat die laste en jy gee en jy saai, want jy weet, jy ken jou bron, die God wat voorsien. Dan kyk ek vir Jakobus 5:17-18. Toe Elia bid, was
onmoontlik, so onwaar. Elia bid en hy vra vir die Here dat daar vir 3,5 jaar geen reën is. En glo my, dit wat jy vra, so sal dit wees. In 3,5 jaar het het nooit gereën. Aarde was droog, dit was dor. Dit was nie mooi nie, want ons weet waar we gaan gepad met droog. Maar na die 3,5 jaar kom Elia terug na die Here. En hy vra die Here vir reën. En daar val reën. Daar val reën, op grond van die woord. En soos dit reën val, word die aarde weer mooi. Dit word groen, die oes word ryk. Dit is geloof in aksie. Abraham vertrou die Here vir 'n seun op 'n baie hoë ouderdom. Wat ons vandag se dag sal sê, nee, maar dit is mal. As ons hoor iemand bo 40 en 'n baba, hy was net smal. Wat het hy gedink, wat soek hy? Hy moet om 'n klein kind speel. Dat ding wat is smal. Maar Abraham vertrou die Here vir 'n seun op 'n baie hoë ouderdom. En die Here gee vir hom die seun. En wat vir my baie uitstaan, in die seun wat die Here so, wat Abraham so gepleit het van die Here, vra die Here op 'n latere stadium, einste Abraham, die enige seun van jou, moet jy nou gaan offer. En ek dink as ek was, ek sal reg vir jou gesê, nee, maar jy gaan nie vir iemand anders. Nie die mens wat so 5 seuns het, of my wat so, en vra die mens, maar nie vir my. Ek het dan net so swaar gekry om die seun te kry, ek kan nie nou my seun weer net so afdeel, maar Abraham vat die stap van geloof. En hy offer sy seun, omdat hy die groter prentjie sien. Hy ken die groter prentjie, hy weet wat. Al sou hy so ver kom om sy seun te offer, vertrou hy dat die groter prentjie, die Here kan weer sy seun opwek. As hy tot hy extent so gaan om sy seun te offer, en hy geweet, die man wat vir my die kind gegee het, is weer in staat om hierdie kind vir my te terug. Halleluja. Dis hoe ons die Here moet doen. En dierbaar is vir my, is 'n trust en faith without borders. Daar is geen borders aan die trust en faith toe. David, toe die Filistyne so die Here uit jou en sê, wat. Toe sien David, nee man, die mense zijn nog bang dat. En kom ek gaan challenge mannen, die groter is. En David sê vir die, hy sê vir die, vat nou die 5 klippies. Vir my is die 5 klippies, dit is nie, dit. Maar dit is, en hy maak nou nie stak op sy eie kracht. Hy maak stak op dit wat die Here kan doen deur die 5 klippies. Hy sê, ek kom in die naam van die Here na jou. En sy mense sê van, nee, wat kan jy nie sien? Hy sal vernietig word en wat, maar David is fokus. Hy weet in wie hy vertrou, hy sien die groter prentjie. Hy sê vir homself, ek gaan nie vandag op my menslike krag staat maak, maar ek vertrou in hom wat my die krag gee, om hierdie Filistyn vandag te verstaan. En ons weet, dit was eers 'n tweede of 'n derde klip nodig. Met die eerste klip, toen tref David die reus wat nou nog so geperformd het, wat nou nog so rondgestaan het. Ek sien in die gees dis oog, hoe breek die, soos 'n poop, pronkie daar. Een klip daar lê op sy rug, en David het eens die ander 4 klippe nodig. Dit is ons geloof wat ons in aksie moet stel, dierbaar is. Dan dink ek, wat is geloof nou eintlik? Geloof, sê die Bybel, is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop en nie sien. Deur in geloof te lewe, demonstreer ons God se liefde. En dit bring hoop na 'n stikkende, verloorgaande wêreld wat in nood is. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Baie dankie.
Yalebo. Listen is the typical example wanneer jy geloof het en die Here kom deur. Nou baie Kenia storie. Sy was vir jare 'n volunteer in die African National Congress. As jy nou hoor van die ANC, Lizzie is volksbloed murg en Lizzie wil niks hoor van die ANC. Ja. Dag en nacht het Lizzie gevolunteer. Morgen en aand, she was there. Ek wil net nie moet luister aan jou. Maar nie eens die ANC will be able to give you a happy life. Hy u nie te glo nie. Who is your source? Who is your source? Wat hoop jy? Wanneer jy hierso sit, hoop jy vir 'n beter lewe? Hoop jy? Laasweek in Maandag aan maak Claudia 'n stelling in die kwartier. Sy sê, pastoor, people are tired of serving the Lord because the Lord doesn't come through for them. En wanneer die Here nie vir hulle deur kom nie, dan sak hulle se moed. Hulle se hoop fade. En daar's nie meer excitement vir die lewe nie. En daai dinge puzzle my hierdie week. En ek sê Vrydag aan vir die beheerraad, I want to preach on something. Maar ek wil nie so verkondig van net toe. Sê die Here moet 'n ander rigting gaan. Ja. Maar die ding lê swaar op my hart. Wat Claudia sê. En ek sê vir hulle, my title must be, I am tired of living like this. I'm tired of living like this. 'n liggaam wat die asem het nie, is mors dood. 'n bekeer mens lyne, 'n bloedgewaste geroepene, wat nie vanmôre geloof het nie, is mors dood. Die lewe net vir die sake van lewe. Want jy breathe nie, jy hoop nie, jy manifesteer nie, jy sit net en jy kyk heel dag na jou omstandighede. En toe sy met dit sê, vat dit my na die 1000 mense toe, van Ikapa. 4000 gesinne, as jy so 1000 maal met 4. Are we praying for them? Vra ons in ons binneste kamer, sê, Here, draai net die getuie van een pa. Net een pa. Do you know how difficult it is to be a father? Do you know how difficult it is to be a mother that doesn't have hope, that doesn't have faith? En die Here plaas ons in hierdie jare. En vir ons sê, daar is hoop. Daar is hoop, mense. Daar is hoop. Daar is hoop. Die Here
kan die gety draai. Hoe is jou soulsgesprong? Hoe is dit? Vertrou jy vanmôre op jou paycheck? Vertrou jy vanmôre op jou familielyn? Vertrou jy vanmôre op jou besigheid? Trust in the Lord. Trust in the Lord. Obey His commandments, and the guarantee and the blessed assurance will be you will have a happy life. Amen. As jy moeg om so te lewe. As jy moeg. Yes. Jy staan op, niks gebeur nie. Jy gaan slaap, niks gebeur nie. Jy gee, niks gebeur nie. Are you not tired of this life? Maar as 'n God, ek kan nie vir u explain nie. I can't. But I know deep in my heart. Hy is nie maar net 'n sommige mens. Yes. Petrus, hy sê vir Petrus, kom. Petrus sê, Here, as dit u is, laat ek uitklim. As dit u is. Hulle sit in die tronken. Johannes. En die evangelie word verkondig. En Johannes stuur sy manne en vra vir hulle, is dit hy? Is dit hy? Is dit hy? Is dit hy? Daar's hoop vir môre. Daar's hoop. Moenie moedeloos raak. Daar's hoop vir môre. Vra van my. Daar is 'n weg wat vir die mens reg lyk. Hy lyk reg. Hy lyk reg. But I'm pleading to you this morning. Trust in the Lord. Jy het vertroue in die Here. Jy het vertroue. Wil jy nie wees aan die reël daar? As daar iemand is wat gebed nodig het, neem hom vrymoedig die vanoggend en sê, Here, ek het nie meer hoop vir môre nie. Ek het nie. There's nothing wrong with it. There's nothing wrong with it. Give your whole desires. Gee alles vir hom. Gee alles vir hom. Ek glo in my hart. Die Here kan hom omdraai maak. Laat hy draai vanmôre in jou lewe inmaak. Laat hy draai vanmôre in jou lewe inmaak. Terwyl ons sê, trust in the Lord. Ek wil saam met die bid vanoggend. Ek wil saam met die bid vanmôre. Sê vir die Here, as dit U is, laat hom kom vanmôre. Ek wil saam met die bid vanmôre. As dit U is vanmôre, as dit U is. Ek wil saam met die bid vanmôre. Vertrou die Here vir jou kinders. Vertrou die Here vir jou huwelik. Vertrou die Here vir jou besigheid. Vertrou die Here vir jou gesin. Vertrou die Here. Trust in this Lord. As daar iemand op jou vraag wil staan vanmôre. Die Here kan 'n weg maak.
There's none like you this morning. There's none like you. Thank you, Lord.
Dankie dierbares. Is jy alright? Is jy alright? Nou ek het nie hierdie weer kans gekry om van Lydia te wish nie. En Lydia verjaar. As 'n vrou met 'n rykvolle geskiedenis. En ek het ook die kans gekry om die Mama Rudy te wish. Mama Rudy Peterson. Ek weet die kinders het hier lekker koeke gebak. Ja, ek het so 'n lekker ding van Lydia afgekry nou die dag. Baby. En ek eet as smel die so doen. Feels geluk dierbares. Vertrou op die Here en steun nie op die eie insig nie. Mag die Here gee dat u waar u voetsool neer sal sit, die aarde sal aan u behoort. Mag die Here die ingang en die uitgang seën. Mag hy jou beursies seën, jou koskas en jou kinders. Alles wat in jou hart opkom. My God blesses you. Het 'n geseënde verjaarsdag. Het 'n goeie dag. En ons beloof om die Here te eer vir nog 'n jaar. So ook hulle wat nuwe werke gekry het, nuwe besighede. Hulle wat verloof is, hulle wat op troue staan. Ek is 'n mens van manifestasie. Yes. Manifesteer die goede. Wanneer ons dit spreek, is die Here besig om in die atmosfeer die planne reg te skryf. Ons gaan jubel en ons gaan juig. So Tasha, ons gaan jubel en ons gaan juig. Tasha, ons gaan jubel en ons gaan juig. Prys die Here. Jenna, kom my suster, kom my suster. Ons is klaar, kom ons geef vir Jenna aan het klap.